jou hart verstaan. Hy dra jou deur die donker en hy ken jou naam. As jy soms alleen voel en jou hart is seer, gee dit net vir Jesus, hy kan dit hanteer. Niks is ooit te veel vir hom en niemand maak hom bang nie. Jesus is jou redder, hy is in beheer. Want jy is super cool vir Jesus. Super cool vir hom. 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 Maar bietjie voel en lewe bietjie net te swaar. Jou hart voel so onseker en jou moed is klaar. Weet jy daar is iemand wat jou hart verstaan. Hy dra jou deur die donker en hy ken jou naam. Want jy is super cool vir Jesus. Super cool vir hom. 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 Hallo julle maatjies. Ag, Jessie, ek is so spyt dat ons mekaar nie vanoggend weer kan sien nie. Maar toe besluit Tannie, ek gaan sommer weer vir julle 'n boodskapie so stuur. Ek wil net vir julle sê, julle weet mos ek eet die hele dag. Toe ek besluit ek moet seker een of ander tyd bietjie vrugte begin eet ook. Maar ek wil net vir julle vertel, teen hierdie lockdown was ek so lus vir 'n bietjie takeaways en veral 'n lekker steersburger. Het julle nie ook al so gevoel nie? Wanneer laas het julle lekker takeaways geëet? Julle, ek is so erg gewees dat ek nou nog amper begin huil het, toe ek vir iemand 'n pad moes verduidelik en ek moet vir hulle sê, jy ry verby die KFC aan jou linkerkant en die steers aan jou regterkant. Dit was vir my verskriklik, want omdat ek so lanklaas takeaways geëet het, het ek dit regtig baie gemis. Maar julle, vanaf die 1 Junie kan ons weer takeaways eet. Het julle dit geweet? Ek sê net gisteraand vir ouma Thys, vanaand is die aand wat ons 'n beef burger eet, 'n lekker cheeseburger van Steers. Julle, ek klim sommer dadelik in my kar en ek gaan nou vir ons steersburgers koop. Maar toe ek daar kom, toe is die ry ongelooflik lank. Die karre staan tot daar in die pad, net om vir hulle ook van hierdie lekker cheeseburgers te koop, ek is seker. Julle, ek het besluit, ek is so lus vir hierdie cheeseburger, dat ek nou baie geduldig in hierdie ry gaan wag, vir al van dit 'n uur of 2. Julle, ek het in die kar gesit, bietjie so deur my foon gegaan, bietjie musiek geluister, ek het maar gesit, geduldig gesit in die kar, en wag vir my lekker cheeseburger. Ek het dit sommer al geproe op my lippe. Julle gaan nie glo nie, toe ek by daai venster kom, toe sê die tannie vir my, sy is jammer om my mee te deel, maar hulle het uit beef patties uitgehardloop. Julle, weet julle wat het met Tannie Lize gebeur? Ek het allerhande klere geword. Ek het nie geweet, moet ek nou geduld, of nederig, of liefde, of wat moet ek nou toon nie? Julle weet mos al die vrugte van die gees wat 'n mens so moet toon. Ek het nie geweet watter een ek met haar nou moet bewys nie. Maar weet julle wat? Ek het selfbeheersing toegepas. Ek het besluit, ek gaan soos 'n robot maak. Ek gaan eers tel tot 10, net rustig wees, en dan gaan ek daaroor dink, en toe ek daaroor dink, en ek besef, ek moet 'n burger eet, of dit nou beef of hoender is, maar vanaand eet ek 'n burger. Toe slaan my robot groen, en ek sê vriendelik vir haar, kan ek asseblief 2 lekker hoenderburgers kry, met bacon en kaas op? Julle, as jy nie die beste kan kry nie, vat jy die tweede beste. Maar vanaand eet ons takeaways. Julle, daai tannie was so verbaas oor my geduld. Ek dink almal skree seker op haar, as sy nou vir hulle sê die beef patties is klaar. Maar sy was so vriendelik, en ek het haar so jammer gekry, want sy moet op almal vir ons se hande hand sanitizer spuit, ekskuus, so 'n groot woord, en op haar eie hande ook. Nou moet julle weet, al hierdie karre wat verby haar is, en sy moet daai goed die hele tyd opspuit. Toe gee ek sommer vir haar
my lekker hand sanitizer wat ek in die kar het, wat soos aloe vera lyk. Julle sy kon nie glo dat ek vriendelik is, dat ek geduldig is, dat ek tot my hand sanitizer vraag gee nie. Maar so kan ons regtig in iemand se lewe 'n verskil maak. Want weet julle wat? Ek het dalk in daai tannie se lewe 'n verskil gemaak gisteraand toe ek burgers gaan koop het. En sy het in my lewe definitief 'n verskil gemaak deur vir my 'n lekker hoenderburger te gee, wat natuurlik die lekkerste was wat ek nog ooit geëet het. Julle, tannie wil gou vir julle net 'n bietjie iets wys oor hierdie appels. Julle sien ek het lekker 2 rooi bloedrooi appels hier in my hand. Ek kan byvoorbeeld vir hierdie appel sê, weet jy wat? Jy is glad nie goed genoeg vir my nie. Ek is so spyt ek het jou gekoop. Ek het nou sommer net al my geld op jou gemors. Dink jy nie? Jy is nou sommer net 'n rare gemors van tyd nie. Nee, wat? En ek sit hom neer. Julle en hierdie ander ene, kyk ek so en ek sê, julle, ek is so bly met jou gekoop. Jy gaan nou, na al my takeaways wat ek geëet het, my lewe sommer baie makliker maak. Deur al hierdie gewiggies wat ek gaan verloor. Jy is so mooi rooi, jy is so mooi blink, jy gaan heerlik proe in my mond. Ek weet dit sommer. Julle nou dink julle, as mens met ander mense so praat, en jy sê vir 'n maatjie, weet jy wat? Jy is nie my maatjie nie. Ek is nie lief vir jou nie en ek gaan nie met jou speel nie. Ek gaan nie vandag tyd saam met jou spandeer nie, want ek hou nie meer van jou nie. Jou wange is te rooi en jou hare is te kort. Nee, julle, hoe dink julle gaan daai maatjie voel? In haar hartjie. Dis nie liefde toon nie. En dit is definitief nie mooi wees met ander maatjies nie. Julle kyk wat kan gebeur, hierdie maatjie lyk nog steeds baie mooi in die buitekant. Sy lyk gelukkig, sy glimlag vir jou. Sy lyk of sy dit baie goed met haar gaan. Maar eintlik sou ons haar oopsny, soos ek kan hierdie appel nou oopsny. Kan julle sien dat daar sulke gekneusde plekkies in haar lewe is. Dat die lewe mens kan kneus in die binnekant en soms lyk dit asof dit goed gaan met jou aan die buitekant. Maar binnekant is ons hartjies baie seer omdat mense se woorde ons seer gemaak het. Julle met die maatjie wat jy baie mooi praat en waarvoor jy dan regtig baie lief is, kyk hoe mooi lyk sy. Lyk sy nie mooi en lekker en is sy gelukkig in haar hartjie, want van binne af voel sy ook gelukkig en is sy baie bly dat sy jou maatjie is. So ons moet baie versigtig wees wat ons vir ander kinders sê. Tannie wil julle 'n bietjie vertel, die vrugte van die Gees het ons mos nou al bietjie oor gesels. Dis mos nou liefde en blydskap en vrede en geduld en selfbeheersing toepas. Julle weet soos wat Tannie gemaak het met daai burger, Tannie. Die goedheid en om nederig te wees in jouself, altyd vriendelik teenoor ander mense en om getrou te wees aan wat jy besluit in die lewe. Nou Tannie hoop regtig dat hierdie week vir julle 'n wonderlike week sal wees en dat julle al hierdie goeders wat Jesus vir ons sê in Galasiërs 5 gaan toepas. Want weet julle wat? Dit maak dit vir ons makliker, vir mamma en pappa in die huis en dit maak van ons sommer gelukkige maatjies elke dag. Kom ons bid vir Jesus. Jesus, baie dankie dat ons weet ons moet onsself minder maak en U meer in ons lewe maak. Ons weet as U vir ons vrede in ons harte gee, ons altyd gelukkig sal wees en liefde aan ander mense sal toon, want ons het U liefde in ons hart. Baie dankie vir alles wat U vir ons doen. En dankie dat U ons beskerm in hierdie onseker tye. Maak ons opreg dankbaar vir alles wat U vir ons gee. Amen. Dat julle, ek hoop julle geniet hierdie weekie en dat aan die weer met julle kan gesels.